Goeiemorgen, dit is Johan Spiesier. Ons kyk na nuusgebeure tot 18 April 2021. Dit was seker een van die interessantste weke in 'n baie lang tyd wat nuusgebeure aanbetref. Ek het verlede week net nadat ek die opname gemaak het, skap gekry dat daar 'n ontploffing in Iran was by een van hulle kernaanlegplekke. Daar is baie gespekuleer oor hierdie ontploffing. Kom ons kyk 'n bietjie na agtergrond. Verlede saterdag het Iran fees gevier om hulle kernprogram te vier en hulle het vertel hoe ver hulle gevorder het, tot watter mate hulle reeds Iran verryk het en wat hulle als kan doen met hierdie verrykte Iran. Dit was saterdag gewees. Sondagoggend vroeg was daar 'n ontploffing by hulle grootste kernopslagplek, Natanz, en daar was bitter min inligting bekend oor die ontploffing. Soos inligting meer bekend geraak het, blyk dit dat Israel 'n rekenaaraanval, met ander woorde hulle het internetaanval geloods op hierdie aanleg. En wat gebeur het is dat hierdie internetaanval die kragvoorsiening aan hierdie hele plek vernietig het. En hier sien u foto's van hoe dit lyk binne in daardie aanleg. En nou word daar gesê deur sommige bronne, byvoorbeeld die Jerusalem Post, hierdie foto wat ek hier vir u wys, dat 'n bommetjie ingesmokkel is in die plek en laat die bom ontplof het om alles te veroorsaak. So ons sit met die teenstrydige berigte, aan die een kant 'n internetaanval, aan die ander kant 'n bom wat ingekom het. Jy kan in elk geval sien dit is 50 meter ondergronds wat het gebeur het. As 'n mens kyk ook na daardie aanleg, dan vind 'n mens 'n tunnelstelsel daar wat feitlik onvergelykbaar is. Groot vragmotors ry met gemak in die tunnels om goed daar te vervoer. En nou kom Iran met die uitspraak dat hulle begin om Iran tot 60% te verryk. Hulle het in die verlede tot 20 en daar was sprake dat hulle dit tot 35% doen. Nou gaan dit op na 60% toe. Volgens internasionale ooreenkoms is hulle veronderstel om dit net tot oor net 3% te verryk. Tussen 3% en 60% is daar 'n geweldige verskil. Maar wat hierdie ontploffing gedoen het, ongeag of dit 'n bom is wat ingegaan het en of dit 'n internetaanval op hulle elektriese kragvoorsiening was, is dat hierdie fasiliteit is vir ongeveer die volgende 9 maande buite werking. So Israel het die hele proses vertraag van die ontwikkeling van ploftoestelle deur hierdie groep. Iran is besig om hulle voor te berei vir aanvalle. As ons kyk in die suide van Sirië, is daar reeds 36 militêre basisse wat deur Iran minstens gefinansier word. Baie van hierdie basisse is dit ook Iranese wat hulle beman, ander is dit van die ander magte wat dit beman met dalk 'n Iranese aanvoerder, maar hulle word befonds vanuit Iran uit. So hier is 'n kaart wat dan die verskillende plekke aantoon waar Iran betrokke is in Sirië. En as jy kyk, party van hierdie plekke is absoluut teen Israëlse grens. So Iran is gereed om Israel aan te val. En in hierdie week is daar vir die tweede keer, daar was verlede week ook 'n misiel wat van 'n Iranese skip gevuur is op 'n Israeli skip en hier het dit nou vir 'n tweede keer gebeur. Ek is nie seker of dit verlede week of die week voor dit was nie, maar so is nou 2 aanvalle binne 2 weke op skepe. Dan om gerugte van oorlog verder te voer, is die Russe gereed op die grens met die Oekraïne. Rusland is gereed op die grens van Oekraïne om hulle in te val. Daar is blykbaar iets soos 100.000 troepe reeds op daardie grens. Ons het verlede keer gesien dat Oekraïne gaan toegang verleen tot die Swart See. 'N paar jaar gelede was daar ook 'n gedeeltelike inval van Rusland in Oekraïne en toe het hulle die Krimgebied reeds as Russiese gebied verklaar, sodat hulle toegang daar het. Maar as hulle die hele Oekraïne het, het hulle vrye toegang tot die Swart See. Daar is bronne wat beweer dat daar reeds 'n volskaalse oorlog in die ooste van die Oekraïne aan die gang is.
So, dit is nie heeltemal duidelik wat daar aan gaan nie. Ons volgende onder berigte van oorlog of gerigte van oorlog is dat Taiwan toenemend vind dat China hulle lugruim skend. Die nietste is verlede maandag toe daar 25 Chinese vliegtuie gelyktydig oor Taiwan gevlieg het. Met ander woorde, dit word al hoe dreigender, die gerigte van oorlog neem toe en die oorlog self kan enige tyd uitbreek. So dit wat Jesus gesê het, wat tekens gaan wees van sy koms, sien ons nou reeds. En weer eens sit ons met die hele story, wat gaan precies gebeur? Ons konsentreer op wat die Bybel sê oor die Gog Magog oorlog, met ander woorde Esegiel 38 en 39. Maar Jesus het gesê daar gaan oorloë wees. En dit waarvan ons praat is 'n enkele oorlog. Is hier die ander oorloë? Gaan dit 'n voorloper van die Gog Magog wees? Gaan dit lei tot die Gog Magog oorlog? Ons weet nie. Maar al hierdie dinge wys vir ons dat die stikke is besig om in plek te val. En hierdie legkaart is feitelik klaar gebou. Dit is slegs 'n paar klein stukkies wat nog ontbreek om hom te voltooi. Jesus het ook gesê daar gaan aardbewings wees. Hier sien ons 'n 3 wat 6 of hoër op die Richterskaal was. Daar is 'n ander een wat 'n dag voor dit plaasgevind het wat op 6.2 was, soos 4 in die afgelope week wat bokant 6 was. So die aardbewings neem ook toe. Maar die ding wat myns insiens die meeste toeneem in die afgelope tyd, is die vulkaniese uitbarstings. Hier kry ons 'n uitbarsting op Sint Vincent wat tot 44.000 voet hoog was. Nou as u in die Boeings vlieg, dan gaan die kaptein op 'n stadium sê ons het nou kruishoogte bereik en gewoonlik is dit hier min of meer 35.000 voet. Met ander woorde, hierdie uitbarstings is hoër as wat internasionale vlugte vlieg. En daar kan jy sien, die Sangai vulkaan het tot 40.000, twee van hulle in een week wat so ver uitbars. Interessant is dat Etna wat laas ons lys gelei het, nou geval het dat hy onder 10.000 voet sy rook uitskiet. Sinabung is nog steeds op ons lys met 14.000 voet. So dit is 'n baie aktiewe vulkaan wat steeds voortgaan. Maar dan kom ons waar die vulkane en die aardbewings by mekaar uitkom. En as ons kyk na Mauna Loa, dan sien ons 34 aardbewings wat in die week daarvoor gekom het. En dit by die wêreld se grootste aktiewe vulkaan. En die feit dat hierdie aardbewings daar voorkom, kan meebring dat hierdie groot vulkaan met eens kan begin uitbars. So weer eens, dit wat vir ons gesê is, wat gaan gebeur, is besig om te gebeur. Op die weerfront word die Weskus van Australië getref met 'n kategorie 3 tropiese storm. Dit ongeveer 2 weke nadat die Ooskus oorstroom is deur tropiese storms. So nou word Australië aan weerskante ook gebombardeer met hierdie storms. Dit is 'n geweldige toename in die frekwensie van hierdie dinge wat voorkom en hulle krag raak net al hoe groter en groter. In Peru was daar 'n grondverskywing. Kyk net hoe lyk hierdie pad na die grondverskywing. Dit is hulle nasionale hoofweg wat so vernietig is hiermee. So sekere gemeenskappe is geïsoleer as gevolg van hierdie grondverskywing. Daar is nie 'n ander weg om by hulle uit te kom nie. Als dinge wat vir ons voorspel is, wat ons sien, wat besig is om te gebeur. Ons het gepraat oor die hongersnood verlede keer en ons het gepraat dat oesskade as gevolg van droogtes het drievoudig toegeneem in die afgelope 50 jaar. Nou kom ons by 'n volgende ding wat ook hongersnood kan veroorsaak. Hierdie onverwagse lae temperature gaan dus die vrugteoes laat misluk wat 'n verdere bydraende faktor tot 'n toekomstige hongersnood kan wees. As ons oorbeweeg na COVID, kry ons die tradisionele ding in COVID van absoluut teenstellende berigte. Daar is nou al vir meer as 'n maand wat gepraat word oor 'n baie dodelike nuwe variant van COVID wat in Brasilië voorkom.
En nou word het al vergelijk met de biologische Fukushima. As jy reg onthou, Fukushima is die kernaanlegplek in Japan wat tydens aardbewings en vloede beskadig is en toe 'n lekasie gehad. So nou word hierdie COVID vorm wat in Brazilië voorkom gesien as 'n moontlike groot pes vir die toekoms. Ons kry ook dat die Wêreldgesondheidsorganisasie sê dat COVID is besig om eksponensieel te groei met meer as 4.4 miljoen nuwe gevalle per week. Daar word al gepraat van 'n vierde vlaag van COVID wat besig is om te versprei. Aan die een kant sê die Wêreldgesondheidsorganisasie gebruik hulle hierdie vinnige groei as 'n motivering waarom inentings teen 'n baie hoër tempo moet plaasvind. Maar dan kom dieselfde organisasie en hulle sê hulle is teen geënte paspoorte vir reise, omdat dit onseker is watter entstowwe die oordrag van COVID gaan vertraag. Met ander woorde, die organisasie sê jy moet geënt word en in die volgende asem sê hulle, maar as jy geënt is, is dit nie te sê dit gaan help vir al die verskillende variante wat beskikbaar is nie. Dan kom ons by 'n baie interessante ding. Dit is 'n microchip, hier in die persoon se hand is 'n skyfie en binne in die skyfie sien 'n mens 'n klein microchip, dis daai amper skaduwee wat 'n mens daar binne in sien. Nou hierdie microchip word in 'n persoon ingeplant en hierdie microchip kan vaststel of daar enige COVID virusse in jou is, nog lank voordat jy enige simptome toon. As dit dan vastgestel kan word, dat jy COVID gaan kry, kan jy op 'n baie vroeë stadium geïsoleer word. En nou kan jy dink in terme van hierdie inplanting. Dis 'n inplanting wat op 'n baie vroeë stadium 'n waarskuwing kan gee, so dit is iets wat heel moontlik verpligtend gemaak kan word in die toekoms. Dis nog nie so nie, daar is nog nie sprake daarvan nie, ek noem dit as 'n moontlikheid van wat kan gebeur. Dan sit ons met 'n volgende interessante ding. In die regterkant van hierdie foto, 'n filterstelsel waardeur jou bloed gaan, met ander woorde, dit is basies 'n dialyse. En hierdie filterstelsel kan dan die virus uit jou bloed verwyder. So heeltemal 'n nuwe behandeling wat inkom vir COVID. So daar is baie ontwikkelings aan die gang, maar waar alles gaan eindig is op hierdie stadium bitter moeilik om te sê. In Suid-Afrika het ons nou ook gehoor dat die Johnson & Johnson entstof word nou geblokkeer, omdat daar klompie vrouens dood is as gevolg van bloedklonte nadat hulle die inenting ontvang het. Nou, die syfers verskil radikaal. Party bronne sê daar is 6 wat dood is. Anders sê 3% van die vrouens wat geënt is, het dit gekry. En daar's 'n geweldige groot verskil tussen 'n totaal van 6 en 3 mense wat dit ontwikkel het. Hierdie entstof is terloops die een wat ook na Suid-Afrika toe kom. Van hom het jy net een inspuiting nodig en die regering het nou uiteindelik bekend gemaak dat dit die $10 per inenting is, wat ek omtrent 'n maand of so gelede al vir u gesê het wat die prys sal wees vir hierdie inenting. Pfizer het presies dieselfde prys van $10 per inenting, maar daar moet jy 2 kry, so dit is $20 om ingeënt te word. So aan die een kant sit ons, die entstowwe word gesê deur die Wêreldgesondheidsorganisasie is nie effektief teen alle variante van die virus nie. Maar hulle wil hom nogtans verpligtend maak. En dan kom ons by hierdie koste. Die Suid-Afrikaanse regering het 'n eerste klompie dosisse aangekoop, maar dit lyk asof die geld reeds te min is om te betaal vir dit wat hulle wou kry. En dit is iets soos 'n miljoen dosisse. Met ander woorde, een of ander tydstip gaan hierdie ding deurgevoer word dat jy sal moet betaal om geënt te word. En die oomblik as dit gebeur, beteken dit as dit die Pfizer entstof is dit $20, teen huidige pryse is dit 20 maal 20 is R400 omtrent om dan geënt te word. Maar onthou nou, dit is net die entstof self. Die Pfizer entstof moet by minus 80 grade gestoor word. Dit is 'n baie duur proses, so jy sal 'n gedeelte daarvan ook moet betaal. Ek het 'n idee dat hierdie inentings op die ou end
min of meer R1000 per persoon gaan beloop. Maar dit is bloot spekulasie op hierdie stadium. So dit wat aan COVID aan betref, so deur mekaar spul, dat een mens nie duidelike antwoorde kan kry daarop nie. As ons terugbeweeg na hongersnood, dan word daar nou al bereken, dat 7 miljoen mense in Oos-Afrika op die rand van hongersnood is. En dit is in 'n gebied waar daar geweld is en waar die COVID-virus op hierdie stadium ook baie vinnig uitbrei. So, dit waarteen ek al 'n langerik waarskie van hongersnood is iets wat op pad is. As ons na Amerika beweeg, in Portland het betogers die deur van die ijsgebou toegeslaan, so dat die mense nie kon uitkom nie, met die polisie binnenin en toe die gebou aan die brand gesteek. ICE is die immigrasiepolisie in Amerika. Met ander woorde, hulle moet kyk of jy wettiglik daar is of nie. En dit is wat betogers nou aan die polisiediens doen. En het lyk asof die polisie magteloos is om op te tree teen hulle as gevolg van al hierdie dinge wat gebeur. Want Portland is een van die stede waar die begroting van die polisie so besnoei is dat baie polisiemanne verplig was om te bedank. Vervolging van Christene, vervolging van kerke. Hierdie kerk in Canada het dienste gehou, is nog steeds besig om dienste te hou. Daar is geen bewys dat COVID hier vandaan versprei word nie. Maar nou rig die polisie hierdie heinings buitenkant die kerk op, om mense te vermoed om in die kerk in te gaan. Dit kan as niks anders as teistering van die Christene of vervolging van die Christene behels nie. Dan kry ons daarom in elk geval ook goeie nuus. In Texas is 'n wetgewing ingedien wat sê dat 'n geslagsverandering van 'n minderjarige wat plaasvind, in so geval gaan die ouers gedagvaar word met kindermolestering. En dit is een van die positiewe stukkies nuus vir haar is. Met ander woorde, as een van daai ouers hulle kind van geslag wil laat verander, gaan die ouer vervolg word of weens kindermishandeling. Een van die beste stukkies nuus wat ek in 'n lang tyd gehoor het. Dan kom ons by die volgende gedeelte en dit is waar dinge gedoen word op 'n snaakse gebied van die wetenskap. Daar is blykbaar nou al varke geteel wat die volledige menslike immuunstelsel bevat. En dit word gedoen om siektes te bestudeer. So dit is 'n vark met 'n menslike immuniteitsstelsel. Kom ons beweeg 'n bietjie terug. Ons gaan na Genesis 6 toe. In Genesis 6 het die gevalle engele gesien dat die dogters van die mens mooi was en hulle het by hulle ingegaan en kinders verwek. En dit was in die dae van Noag. En Jesus het vir ons gesê, die eindtyd gaan wees soos in die dae van Noag. Daar was dit engele wat met die mens verbaster het. Hier word nou gene oorgedra, sodat 'n vark 'n klomp gene van die mens het. Is dit nie ook maar 'n verbastering van die DNA nie? So, dit wat hier plaasvind, onder die voorwensel dat dit goed is, want dit nou kan menslike siektes bestudeer word, sonder dat enige mens aangetast word, maar daar is gepeter op terreine waar ek dink 'n mens nie mag peter nie. Dan kyk ons dat as gevolg van die corona-pandemie was dit moeilik vir die vrouens om by klinieke uit te kom vir aborsies, al was die klinieke oop. Nou word per pos pille versprei wat 'n vrou kan gebruik as sy aborsie wil hê. Met ander woorde, geen mediese ondersoek nie, geen gesprek vooraf om te probeer, om te kyk of die vrou nie die kind wil behou en vir aanneming te laat gee of iets van die aard nie. Deur die pos ontvang die vrou die pil, drink die pil en 'n spontane miskraam volg. Met ander woorde, 'n tuisgemaakte abortie. Dan 'n stukkie nuus wat vir my ook 'n skriwende skande is. Net om te wys hoe ver die wêreld reeds geval het. Hierdie is 'n boek wat verkoop word, A Rhythm of Prayer, en dit bevat 'n aantal gebede. En hierdie gebede wissel geweldig baie. Hierdie persoon het gesorg vir die bydraes, hy was nou wel nie die redakteur nie, maar hy het gesorg vir die bydraes wat in die boek gepubliseer is.
En hy is 'n baie populêre persoon in Amerika. Met ander woorde, daardie boek verkoop soos soetkoek. Daardie boek is op hierdie stadium nommer 1 op hulle verkooplyste. Maar kom ons kyk 'n bietjie wat na een van hierdie gebede wat in die boek is. Hier in die linkerkant het ons die gebed: Dear God, please help me to hate white people. Kan jy jou indink dat iemand so iets kan bid? Om te vir die liefdevolle God te vra om jou te leer om mense te haat. Dit laat my wonder watter God is aanbid, want God Drie-enig sal nie so gebed verhoor nie. Maar kom ons gaan verder met hierdie absolute godslastering. Die persoon wat hierdie gebed geplaas het, verskyn hier aan die regterkant. Sy is 'n professor Walker Barnes. Nou, wat weet ons van haar? Kom ons kyk wat sê Google oor haar. Sy is die auteur van 2 boeke en jy kan sien dit gaan oor swart mag elke keer. Sy het bykans 24 artikels al in joernale gepubliseer oor kinderontwikkeling, kliniese sielkunde en pastorale teologie. En nou kom ons by die belangrike gedeelte. Haar geloof is gevorm deur die Methodiste, Baptiste en dan evangeliese sosiale geregtigheid gemeenskappe. Nou die oomblik as jy evangelies hoor, dan dink jy aan kerke wat reg dink. Maar hierdie is evangelies maatskaplike regverdigheid gemeenskappe. En dan kom dit by, sowel as boeddhisme en islam. So, sy gebruik verskillende gode. En watter god het sy aanbid? Die god wat ek en hopelik u ken, is nie 'n god wat so gebed sal verhoor nie. Met ander woorde, dit is na hierdie ander gode. Ek het 2 weke terug gepraat oor misleiding in die kerk. Hier sien ons hoe ver hierdie misleiding reeds gevorder het. Want daardie boek is veronderstel om 'n boek van gebede vir Christene te wees. Dan kom dit dat sy 'n ekumeniese predikant is. Met ander woorde, dit is die wat 'n enkele wêreldkerk daar wil saamstel. So, alles wat ons sien, dui in die verkeerde rigting. Dan is sy incarnational theology. En ek erken, ek was te dom, ek het nie geweet wat dit beteken nie, ek moes dit ook Google. En toe leer ek dat hulle die volgende vals leerstelling aanhang. As ons kyk na Johannes 1, dan sien ons, in die begin was die woord was by God en die woord was God. En daarop grond hulle dat Jesus het mens geword. Maar nou draai hulle daardie gedeelte heeltemal om. En hulle sê, die mens moet Jesus word. Met ander woorde, die mens moet God word. En dan moet jy sosiale geregtigheid in jou gemeenskap doen. Dit gaan nie meer oor aanbidding, dit gaan nie meer oor geloof nie. Dit gaan oor jou werke, dit wat jy in die gemeenskap doen. En dit wat jy in die gemeenskap doen, gaan dan bepaal hoe goed jy is. Die volgende ding wat ons hier sien is hier heel aan die einde van hierdie storie, dat sy 'n profetiese getuie is wat die kernwaardes van die geloof noem. Toe ek oor NAR gepraat het, New Apostolic Reformation, het ek vir u genoem dat hulle die profete en apostels, dat daar nuus is wat deur God aangestel word. Met ander woorde, hier het ons iemand wat langs daardie weg inkom. Ek hoop dit wys vir u waarom ek heel emosioneel betrokke geraak het toe ek oor NAR gepraat het, oor die misleiding wat daar van hulle kant uitgaan teen die kerk. Nou kry ons 'n vrou, 'n professor, wat godslastering in 'n gebedeboek publiseer, wat deur Christene gekoop word, en wat dan kan dink, maar dit is als reg. Om het net verder te voer, wil ek vandag afsluit met die paus. Die paus het 'n oproep gedoen vir 'n wêreldwye regering, en wêreldwye entstowwe, in 'n brief wat hy aan die wêreldwye finansiële forum stuur. Met ander woorde, dit wat later vir jaar, oor bietjie meer as 'n maand, oor 'n maand en 'n half, gaan plaasvind in Davos, waar hulle die Global Reset wil doen. So hier kom die leier van die grootste kerkgroep, en hy rig so skrywe aan hierdie groep, dat als een moet word. Wat is die 3 goed wat daar moet wees vir die antichrist? 'n Wêreldregering, 'n wêreldgeldstelsel
en 'n enkele wêreld geloof. Hier sien ons nie meer 'n voorloper nie. Ons sien hoe ver daar reeds gevorder is in daardie rigting. So vandag se nuus, ek het gesê dit is interessant, dit is vir my verskriklik interessant om te sien hoe ver ons reeds gevorder het. En al hierdie dinge spel vir my net een ding uit, en dit is die wegraping is met ons. Dit kan enige oomblik gebeur. Is jy gereed? Want dit is al wat jy nog kan doen. Onthou, as jy die wegraping gaan mis, as jy gaan agterbly, dan gaan jy jou lewe heel moontlik verloor om tot bekering te kom. As jy nou nie in staat is om Jesus as jou verlosser te aanvaar terwyl jy in relatiewe vrede leef nie, hoe gaan jy hom aanvaar as jou verlosser as daar 'n doodsdreigement is as jy dit doen? Dis nou die maklike tyd. Dis nou die tyd om jou te bekeer. As jy nie weet hoe om dit te doen nie, my e-posadres verskyn aan die einde van hierdie brief. Kontak my, kontak jou pastoor, jou predikant, en gesels met hulle oor hoe om tot bekering te kom. Dit is nou nodig. As jy net met een van daardie mense gesels, maak seker dat hulle self ook bekeerd is. Dat hulle nie net ter wille van geld in daardie pos is nie. Ongelukkig is dit iets wat in ons tyd al hoe meer gebeur, dat mense wat nie op 'n kansel hoort, wel op die kansel staan. Ek hoop u skrik wakker, en ek hoop u doen wat nodig is, want God gee ons die genade, is uit genade wat hy ons red, maar jy moet hom vra om dit te doen, en het jy hom al gevra om jou sonde te vergeef, om die Heilige Gees in jou te laat woon? Doen dit nou. Hemelse Vader, dis amper skokkend as ons vandag sien hoeveel dinge wat u gesê het gaan gebeur, reeds besig is om te gebeur. Here, u koms is baie naby, en daarom is daar in my al 'n spanning oor al die mense wat u nog nie gevind het nie. Here, help dat ons hierdie woord kan uitdra, help dat mense ook na hierdie boodskap sal luister, en dat hulle tot u sal bekeer. U het 'n wrede dood aan die kruis gesterf, terwille van my sonde, terwille van elkeen van ons sonde. U het dit vir ons as individue gedoen. Here, aan al wat ons hoef te doen, is om dit te erken en u te vra, neem ons lewens oor. O Here, gee dat elke persoon wat hierdie woorde hoor, sal reageer op hierdie boodskap. Ek vra dit om Christus ontwil alleen. Amen.